Nampo 2025. Ons is hier by Monosem. Hoekom moet jy hier kom draai? As jy nie hier kan kom draai nie, ons vat jou 'n bietjie deur. Ons wys vir jou presies wat is alles hier van 'n Wingmax af, reg deur. Maak nie saak wat se planter jy soek nie. Hulle gaan jou kan uithelp hierso. So, kom ons luister. Arend, hoe gaan dit? Hallo Andre, gaan goed, dankie. Nee, ek is baie baie bly om dit te hoor. Baie geluk, mooi stand hoor. Die dinge lyk regtig netjies hierso. Dankie, dankie, dankie. Ons Dankie. soos ons van die Duitsers sal verwag, nê. Nee. Ag ja. Dryf dit maar weer in. Vertel my 'n bietjie, wat het julle vir ons hierdie jaar hierso? Goed, masjien nommer 1 waar julle staan, waar jy staan, is die Wingmax 12 ry. Né? Jy hoor my nog? Ja. Ons het hom toegerus met konvensionele kunsmistools. Yep. Hy is toegevou. Jy sien hoe hy werk. Sy eerste is nou hier op Nampo die roukliners voor die konvensionele kunsmistool. Né? Hy haak stronke weg, hy maak 'n bietjie die pad oop, hy haak grond ook en hy loop nie in lyn met die kunsmistool, alhoewel hy voor hom loop, hy loop in lyn om oop te maak vir jou saadkarretjie. Dis hoekom hy so skeef lyk. Want op die einde van die dag, hoe beter jy, ek wil amper kan sê, die pad kan teer vir jou saadkarretjie, hoe beter, want dis tog waaroor hierdie hele besigheid gaan. Ek maak my net seker jy sê nie hy lyk skeef nie. So hy moet so skeef lyk. Uitstekend. Goed. So dis ons Wingmax, dit is mos nou die planters wat die meeste aandag trek, jy weet dit goed. Né? Ons het 'n 12 ry hier, En sê vir my, ek kry hom tot op wat? Tot op wat se wytes kry ek hom? 16 ry 91. So julle, dit is 'n redelike wye planter, né? Ja, jy gaan nou by my uitkom. So hierdie ene is dan nog 'n kortel kunsmis. Dit weet jy al, het jy baie afgeneem met ons oulike Vertisystem uitdraaiers. Lekker hoog, jy kan maklik bykom. Né? Die wurmpie waar elke ry vir homself uitdraai met hierdie kurktrekker tipe skroef wat nie sommer gaan pak nie. Uitstekend. En soos jy sê, het al ouens gehad wat sweepings gebruik het en al daai goede en hy werk met hom. Oh, ja, hy werk baie beter as die tradisionele uitdraaiers wat jy op al die ander planters kry. Ja, as jy wil sukkel, kan jy seker maar 'n mors ingooi. Volgende masjien. Né? 16 ry, hier is hy nou. Hier is nou die 16 ry weer op 76 is dus nie die grootste ene. Ek vat jou asseblief na die ander kant toe. So kom ons swaai daar, sien ons beter. Ja. Ek wil hom net so vang, nê. So half afneem. Wat okay, jy sê dis die 76, is so, maar ek sien dis al klaar. Hier is my altyd die mooiste, nê. As ek hom so kan vang. Ek verstaan hulle hoe hierdie rytjies daar deurtrek. Andre, as hulle nie is, is alles nog mooi en alles reg. Maar dit is wat jy wil hê, nê. Maar ja, so sê, maar hoe lyk hy na 'n paar jaar? Dis die vraag, nê. Ja, ons hoop maar nog so mooi. Hy is dan nou vloeibaar. Hy het dieselfde 5500 liter tanke op as die korrelkunsmis, maar hy is dan nou vloeibaar toegerus. Hy gaan so uit. Yes. En wat se pomp het hy dan nou op? Dit is jou keuse. Okay, wat Dit is kan ek jou kies? keuse. Daar is so baie goed op die mark en jy wil nie vir die pomp se orifices Kaapstad bel en sukkel om parte te kry. Jy koop hom in jou dorp en jy steun vir ons af. Dan sit ons vir jou die pomp op en ons dryf hom aan soos jy hom wil aandryf. So, hom het ons dan nou toegerus. Is ook die eerste keer op Nampo met die volle strip-till kit. Op die grootste planter, dus nou die mees volledigste kit. Jy ken dit al. Dit is ons no-till snykouter, né, die 18 duim met die SKF AgriHub wat ons ken van die no-till planter wat baie van ons masjiene op het. Maar dan getrekte langarm 16 duim roukliners wat in lyn met die snykouter oopmaak en nog vir die kunsmis tand, hierdie triptand met die meneer van der Veer, ek mag nie meer billetjies sê, het jy gesê, né? Wat 'n auto reset tand is. So hy skop uit, kom terug en verder hou hy die tand net mooi daar waar jy hom wil hê. En dus hier nog 'n tweede stel, weer langarm, weer gesleepte roukliners wat nou dan wel in lyn met die saadkarretjie die tweede keer oopmaak. So hierdie is dan nou En dan het jy nou letterlik vir hom die pad oopgemaak om daai saad mooi neer te sit. Ja. Ons noem dit die strip-till planter, né? Alles in een. Die hele trein. En die pype, Die pype is vir die suig. Jy het mos nou vacuumstelsel. Monosem is mos nou die vacuumstelsel. Jy weet dit ook al baie goed en het dit x keer gesê. So dis maar net om die pype netjies te laat like dat dit nie so spaghetti is met al die hoses. Ek like dit. Maar het julle dit op die ander planters ook gehad? Het ek dit net misgekyk? Jy het dit misgekyk, Andre. My Jy magtig. praat te veel, jy Sien, kyk te min. Jy sien, ek leer elke keer leer ek iets nuuts, nê. Nee. Ja, né? So, die draaiwiele vir die vlerke wat float, hulle moet mos nou draaiwiele hê, of jy hom hydraulies aandryf, elektries aandryf, meganies aandryf, irrelevant. Die vlerke moet sy draaiwiel hê, want hy loop op hom. Die vlerke float. Né? Hier het ons nou lekker groot wiele opgeset wat dan ook in die sand beter dra. Jy het dit ook al afgeneem. Met jou. Yep. Next. Hier is maar net ons central saadstelsel. Dit het ons lankal. Maar ons het die eerste keer op Nampo nou gesê, kom ons set hom ten minste maar 'n tank neer, dat mens kan sien hoe groot is hy en hoe lyk hy. En ja, jy sien, maar dis 'n ding wat ek nou nie eens van geweet het nie. So jy sit jou central seeding daarso en dan maak hom van daar vol in plaas van na jou karretjies toe. Ja. So Nee, central saadstelsel. Jy maak hier vol en die saadbakke op die karretjies is dan kleintjies mini hoppers soos by al die ander ook. En ek het al van die ouens gesien wat deesdae 'n pyp in het. Ek weet nog nie hoe gaan die pyp werk nie. Ek voel vir my of hy te klein is, maar ja. Ek ken nie van hom. Goed. Dan volgende, weer 'n Wingmax. Maar nou die kleintjie. Of hoe sê jy? Nee, jy het hom ook al afgeneem. Is die ligte ene, nê? Nee. Hy kom op die, jy sien, hier's nou my tipe Jy het gesê is 'n planter, halwe nee. planter. Ja, so dit is 'n halwe planter, nê. Nee. Wat die kunsmis op nie. Maar dis my tipe planter, want ek moes 'n pivot om kunsmis deur te sit, nê. Nee. Ja. Wat ek like van hierdie ding is die feit dat jy 3 punt gegaan het op hom. Want al wat ek sien in my kop is kostebesparing. En is ek reg as ek sê dat, want ek meen, ek sit nie met al daai groot wiele en al daai goeders wat ek moet Jy het dit deurtrek. nie nodig. Is net planter. Hy kan net plant. Jy sê mos nou. Nee, So as jy kan kunsmis gooi op 'n ander way, daar's jou plan. Ja, né? Maar hy hou nog altyd, hy swaai nog altyd die groot vlerke oor, so hy bly 'n Wingmax. Wat flip. En sy vlerke float. Op hoeveel meter vou hulle in? As hy klaar opgevou is, hoeveel meter is hy dan omtrent? 4 meter. Man, hier die ene is nou 'n 12 ry op 76 alweer, dan is hy is 'n bietjie meer as 4 meter. Dan net so 'n bietjie rapsie oor 4. Jy sien, as ek enigiets onder 5 kan wegkom, is ek baie happy. Want dan kan ek deur al wat 'n hek is gaan, my goeders is gesond. Ja, dit gaan wel. So, enkel balk, geen kunsmistools, net karretjies, net plant. Elektries, hydraulies is hierdie ene nou meganies as 'n opsie ook daar. Right. En nou jou gunsteling planter. Sê jy altyd die 'n Quad Max, nê. Nee. Ja. Want hier's nou wat ek vir jou wil vra. Wat is die prysverskil tussen hom en 'n Wingmax? Ek het geweet jy gaan daai vra. Dit is so. Plus minus. So, goed. 12 ry hier, 12 ry daar. 12 ry hier is 'n vaste balkplanter. Dit beteken daar is natuurlik baie boere wat nou al weet, maar dit gaan mos nou nie vir my werk. Dis nou te wyd vas. Maar daar waar jy vandaan kom in jou valley en Lichtenburg en Schweizer-Reneke en daar is nog baie ander areas in die land waar die boere weet, man, 12 ry vaste balk gaan werk. Ek het nie die float opsie van die Wingmax nodig en ek is bereid om die ding soos 'n bus huis toe te sleep en dwars deur my hekke te gaan. Ek trek nie so baie. So dis dan jou planter. Want die prysbesparing soos hy nou hier staan en soos die Wingmax daar staan, is die prysverskil amper 'n miljoen. Yes. En jy weet, in hierdie tye, en ek meen, die ding plant net dieselfde as wat daai in 'n plant, nê. Nee. Ja, hy plant presies dieselfde. Let wel, né? Die vlerke float nie. Ja. Sy kunsmiskapasiteit, laat gou uitwerk, is hier 3,6 ton. Daar is dit nou 'n goeie 5 ton. Ja. Hier moet jy met die tapkar agter verbyry en jy moet maar 600, 600, 600 kilo ingooi. Dit is dan ook al 'n groot bin, 600 kilo in 'n fertilizer bin is nie klein nie, maar jy moet bietjie meer moeite doen. Maar dan is dit nog net gravity af. So, minste moeilikheid wat daar kan wees op 'n planter en ek sal sê die beste waarde vir geld as jy 12 ry gaan. En Is sê dit net 'n gou opsie? vir my, en dan even in die sand, hoe doen hy in die sand oor die algemeen? Het ek 'n Wingmax nodig? Gaan ek wegkom met hierdie ene? Laat ons eerlik wees, die Wingmax se groot wiele loop altyd in die trekkerspoor, né? O, ek hoor jy, so hy maar hy So, die ene het nog wel Hier soos hy hier staan, het hy ses wiele, ses van die wiele. Vier voor, twee agter. Die buitewiele loop nooit in jou trekkerspoor. Al doen jy wat, gaan nie werk nie. Jy sal 'n wye trekker moet hê vir dit, nee. So dis tegnies onmoontlik, want hy moet mos nou, as hy swaai, is dit mos nou sy vervoerwiele ook. Dit beteken dit kan nie in die trekker spoor loop. Dit beteken hy moet sy eie pad maak. Hy is nie 'n klein wiel nie, maar hy is klein in vergelyk met die 40 by 80 by 50 duim band wat ons daar agter het. So sy footprint is groot, maar in die sand het jy die addisionele wiele nodig. Maar dan ouens wat swaarder grond het, gaan nie eens weet regtig van dit nie. Dit gaan hulle nie eens pla nie. Korrek, maar daar waar daar ons Suid-Afrikaanse land maar plat is, is dit maar baie keer sanderig ook. Dan is dit 'n goeie opsie om die wiele by te sit, so hulle loop dan ten minste in die buitestelwiele op jou trekker. Ek So hoor dit jou. help dra. Dis waarvoor dit is. Nee? Baie baie cool. Maar kort en die lank is wye sakpasplanter, dis waarna ek kyk, nê. Nee. Ja, as jy nie so erg omgee wat jou buurman sê, dan is die Quadmax 'n opsie. Want hy gaan vir jou spot, hy gaan sê, "Maar Andre, dit lyk dan regtig soos 'n bus as jy hom sleep." Maar luister hier, dis wat ek sê mos, nê. Nee. Weet jy wat, nê, nee, so ek seker die ou wat die Raptor koop, hy koop waarskynlik Jy nou. die Wingmax, nê. Nee. Okay. So, maar wie wat het ek uitgefigure? My 2 liter diesel, nê. Nee, Ford kom vinniger in die Kaap as die Raptor, want hy moet een keer ekstra stop en ons kan net al twee 187 ry. So selfe vergelyking, nê. Nee. Ja, kom ons los die karre uit, anders dan gaan ons nou baie van die subject afwyk. Goed, volgende masjien. Nee, nie masjien nie. Hier is ons elektriese karretjie, weet almal het ons, is 'n opsie. Ah, en hy's nou elektries. Elektries op die Ek het saad. vir julle wys hierso, so as jy elektriese Monosem soek, daarso. Daar so kan jy uitgesort. Ja. Hier is ons grootste standaard 3-punt planters. Dit het ons mos lankal, maar weet dit. Wat anders dan wil jy koop as jy 3-punt planter soek, is daar eintlik maar net Monosem. Die 8-draai is standaard. Ons gaan nie op hom in, maar hierdie ene is toe nou toegerus met die swaardienskarretjie. Ah, ek hoor jou. Ek wil net so vir julle wys hierso. Kyk gou daai ene. So daai is jou ligte een. Daai is nou letterlik my budget planter, nê. Nee. Jy's reg, jy's reg. Hy plant dieselfde. Die pot is dieselfde legende. Alles plantaksie dieselfde, maar dit is 'n ligte linkage. Ja, so hom gaan jy nou nie wil in no-till omstandighede gebruik. Yes. Maar as ek hierdie een, dan kan ek 'n bietjie roer. Hier die, ek mag nie billetjie sê, het jy gesê? Die swaardiens linkage op die karretjie is die kort breë ene met die dik penne, die 22 mm pen. Nee? So, hy is dan nou met 'n 7 duim balk ook op die 3 punt as 'n doodgewone liftplanter soos jy die Monosems ken beskikbaar. En rede vir dit, neem ek aan, is ook daar's 'n behoefte in die mark seker gewees, maar ook weer eens kostebesparings. Ek het nie nodig om alles te sleep nie. Man, ek dink die trekkers se liftvermoëns word nog groot. Né? In die ou dae het die mense neus opgetrek. Wat? Jy wil 'n 8 op die 3 punt hak? Dit is dan te groot. Jy moet dit sleep. Né? En in die ou dae het selfs John Deere nog 4 rye sleepplanters verkoop. Hy het uitgesterf. En ook by ons is dit maar min dat ons hulle bou. Ons bou hulle. Nou die 8 ry, dus nou as jy die trekker het, is die 3 punt planter met in hierdie geval nou 1.3 ton kunsmis ook nie te sleg nie. So, jy draai makliker, jy het 'n eenvoudige planter. Let wel, jy het 'n 18 duim snykouter teen die sleepmodelle waar ons hulle ook met 'n 20 duim toerus. Maar ja, dit is 'n goeie waarde vir geld planter. En dis op die einde van die dag, dink ek, waar ons op hierdie stadium sit, nê, nee, is waarde vir geld en ek wat is die belangrikste vir my? Ek wil my pitte daar, wat tink tink tink. Dit wat jy uitgee vir 'n planter moet vir jou terugkom. Die planter moet dit vir jou terugbring. Dit is die belangrikste. Ek stem saam met jou. Nou het jy gesê ek moet oor hom ook praat. Dit Want is ons hierso het julle nou 'n padroller gevat en hom hier bo oor hierdie karretjies plat gegooi. gemaak. Plat gemaak, ja. So, twee karretjies teen mekaar gesqueeze. Dit is Monosem was eerste met hulle twin row planter. Een is 'n bietjie langer gemaak ook. Op sy linkage is hy 450 mm verleng. Smal wiele, smal tanke. Hulle loop nou 21 cm uit center uit en hulle plant vir jou eintlik maar een twin row. En jy stroop hom tussen die tone van die stroper plikkerkop met 'n gewone stroper. So, maar jy moet reeds 90 000 bitte plant of hoër, jy moet besproei. Is 'n baie baie spesifieke ou wat daai ding. Hy weet, die ou wat hom koop, hy weet wie hy is. Ja, né, hoe ek wil nog nie sê hoe reënval. Kalifornië, ek sê maar besproeiingsmiddel. Right. En dan terwyl ons nou by karretjies is, wat gaan hier aan? Aha, jy moet 'n bietjie weg staan en jy moet hom nou mooi dophou. Nou moet jy ophou praat en jy moet hom so klein bietjie dophou Ek as gee ek my hom aansit. beste. Want die shock absorber is net in die regterkant se karretjie. Links is alles dieselfde, maar Ek wil het die net wys shock voordat jy hom absorber in die aansit, ja. karretjie nie op. So daarso het ons 'n shock, hier het ons 'n shock by en aan daai kant is shock missing. Ja, Okay. en daai klein dingetjie wat so lyk soos die shock absorber van 'n Venter wyntjie is nie van 'n Venter wyntjie, want hy is regtig 'n racing shock, bedoel net 'n eenrigting shock. Hy breek jou met die karretjie wat wil spring, maar hy breek nie by sak nie. Maar nietemin, ek sit hom aan. Jy kan hom sien hoeveel meer daai nou op, nê. Nee. Ja, so links het nog meer gehop, hoop ek het jy gesien, as regs. En ek sit hom gou weer aan en dan af. Die regterkant se karretjie met die shock absorber, soos ons weet, maak die shock absorber die karretjie dadelik stilstaan. Links waar daar nie 'n shock is, dus hoe kom jy dit op jou, wat was dit nou weer? Raptor. Nooit sal uithaal nie. Jy gaan geen voertuig ry sonder shock absorber teen 'n redelike spoed nie. Is links hup en nog 'n bietjie verder, al is die skut verby. 1, 2, ek sit af. Ek hoor jou. Ja, want hy gaan tog actually aan hierdie kant en daai een is klaar op stil. Dis jou wat jou van die pad af jaag as jy dit by die voertuig sou doen. So, shock absorbers op mielieplanter karretjies is eintlik maar ietsie wat die boer wat dit eerste gedoen het, kon dit maar 10 jaar terug gedoen het. Nee? Was 'n En dit is nou regtig soos die soos wat jy wil wat se naam? Hoe kan ek sê, wat jy in die verlede gehad het met hoe goed gery het en wat jy nou gekry het in jou suspension. Jy kan maar net jou bakkie van nou en 20 jaar terug vergelyk, selfde storie. Is nie meer dieselfde. Hier is nou weer jou planter, né? Dis nou agterry, sleep. Soos ons hom baie verkoop, maar hy het dan nou sy eie sleepwyntjie ingebou. Dus hy kom met sy eie landing gear, soos 'n vliegtuig. Ja, né? Die drawbar vou hydraulies op. Jy moet die kraantjie swaai en alles regmaak en die PTO afhaak, asseblief. Jy sak twee wiele aan die agterkant tussen karretjie 1 en 2 en jy hak hom aan die voorkant, né, in die liftarms van jou trekker. So, die kant tel jy met die trekker op. En dan En dan het gaan jy jy. jou eie wa en dan is dit 3.6, dink ek, deur jou hekke. Ek like dit. Ja. Eenvoudig, vou nie op nie, bly 'n vaste balkplanter. Jy moet hom weer daar afhaak, jy moet weer hier haak. Maar ei, vir die geld wat die hydraulika kos, is dit dan nou baie meer planter vir geld. Ek hou daarvan en Of weer eens dieselfde planter vir baie minder geld. En Moet weer eintlik eens so sê. Want die belangrikheid lê hierso, né? So terwyl ek hom net het, dan is ek fyn. As jy die Monosem het, het jy die pa en ma van alle vacuum planters. Dis hy. Ons gaan hom môre weer aansit, anders dan raas ons nou weer. Nog is daar nie saad in nie. Jy sien. Goed. Dan ons opsies: fixed row cleaners, die kleintjies, fixed row cleaners 'n bietjie groter. In Suid-Afrika loop baie van ons planters met die wye wiele. Dan is die standaard row cleaner nie wyd genoeg nie, want hy is geneig om alles in die spore van die karretjies te haak. Hier is nou die groter op, hier is die floating row cleaners, hier is die snykouter. Man, ons het opsies. Jy kan maar kies. Toetrapwiele, ek wil nog nie goed uitbrei. Jou spec sheet in BMW se lyk omtrent dieselfde, né? Nee. Nou, dis weer by die kar. Maar jy gebruik altyd die verkeerde brand. Ek Nee. moes sê BMW en nie Mercedes nie. Ek moes nou maar, né? Nee. Jy vryf dit in, ja. Né? Vinger kouters vir die ligte sand, vir die swaar grond, vir die turwe, ons het opsies. Whatever jy wil hê, dit is Ja. Hierdie is nie, het jy laas jaar nie gesien nie. Hierdie tel jou karretjie op en maak hom lig aan die sand. Is opsioneel. As jy die blou part vervang, kan jy either optel of op 'n effe maklikere manier, want die knapie rol oor. Ja. Dan stel jy hom nou basies hoe hard hy moet druk. Ja, hier is dit nou downforce en hier is dit upforce. Die linkage is dieselfde. Jy bou die down komponente in of die upforce komponente. Afhangende van wat jou behoefte is. Afhangende Dis van maar ek wat jy like die besigheid. Dis awesome. Ja, hy loop so oor. Nou noem Sit hom net die op eerste wat se kollega setting dit jy wil hê. 'n Walker linkage en die tweede kollega van ons noem hom nou destyds die Johnny Walker linkage. So as jy dit by Monosem wil hê, Daai is Johnny baie Walker het cool. ons ook. Né? En dan is ons deur al die blou goed en ons gaan na die ripper. So ek het die ding so rukkie terug haar Natal op afneem en ek was dan nogal regtig verbaas geweest met hoe goed die ding. Jy was op die verkeerde dag daar. Dit En was dit was nat. En jy kon nie rip nie. Maar nog steeds het hy goed gedoen. En toe kry jy verskriklik skel, né? Want jy het nie kon afneem hoe hy getrip het. So. Die patent laat die tand wat 500 mm diep ingaan en nog altyd vir jou 'n lekker balkhoogte gee, né? Die tand kan agtertoe uitskop, want alle tande kan. Maar aangesien die linker so is soos hy is, breek hy hierdie boonste punt met die twee vere wat hier in die buise is. En hy kan dus, as hy uit die grond uitgeklim het, in die lug weer vorentoe klim. Vorentoe Nou spring. kom hy self in. Ek hoef nie te stop en hom uit te tel uit die grond uit laat hy nou reset en Hy doen dit outomaties. Hy klim uit, hy spring vorentoe en hy sak met sy regte penetrasiehoek weer soos 'n plantekarretjie sou sak in die grond en hy trek homself in. Want die probleem van ander veerstelsels is mos nou hy moet die hardste werk en die grootste weerstand lewer as die ding nie trip nie. Hy moet op sy plek bly. Dis hoekom die vere so fris en groot moet wees. Maar as hy dan nou trip en teen die veer werk, het die vere nadelige effekte. Die meer jy hom gedruk het, die meer wil hy gedruk wees. En dis hoekom altyd die vere in sulke interessante hoeke lê. En jy Maar weet wat hier ek is dit al nou- wat ek gesien het, is op die, veral as jy nou al so 2 jaar met 'n ripper werk. Jou normale C-tande het nog 'n manier om dit te doen. Laat hy basies dit lyk of hy in die grond ingaan, maar eintlik is hy besig om dit te doen en hy sleep maar net eintlik saam. Hy is nie regtig besig om te rip nie. Dit is belangrik dat die vere hard genoeg is om hom in die regte hoek te hou. So hierdie ding is nou kliphard. As hy breek, dan moet hierdie linkage knik. Hy klim dan maklik uit, hy spring vorentoe en hy sak weer. So kyk dit op ons Facebook page asseblief, daar is 'n video daarin waar iemand die ding Druk. wou verkrag het. En daar het ons 'n paar mooi clips gekry waar hy nou actually trip en terugkom. Dan is dit nou van ons melkboere, 'n grasplanter, gras en gras. Duncan, baie oud, lank in Suid-Afrika, né? Hy gaan nog hier kan plant, regtig? Né? Snykoute, maak 'n snit. Die bekende Baker boot, John Baker het hom uitgevind, wat onder die grond 'n moltunnel maak en die saad en die kunsmis in 'n klein mikroklimaat plaas. Hierdie ding gee vir jou ontkieming van gras en gras soos geen diskplant dit kan nie. En jy praat van nie gras en gras nie, gras in gras. Gras in gras. Also gras in bestaande weiding. Ekskuus, my. Ek wil net seker maak dat ons hom het. Is reg, maar. So jy trek hom basies deur bestaande weiding en dan gaan jy. Net so. En dit lyk met 'n tand grover. Dit lyk met 'n diskplante altyd mooier, maar die ontkieming wat hy vir jou gee, sal jou laat twee keer dink of jy 'n diskplanter nodig het. Uitstekend. Jep. En dan is ons by ons ander planters. Nie ligdrukplanters, nie blou, staan ook nie die bekende naam op nie, maar titanium. En dis dan nou 'n eenvoudige meganiese planter. En ons is nogal verbaas hoe goed hy doen by mense wat die hektare nie het nie. Né? So nou, meganiese planter, eenvoudig. Hy is ook geskik vir no-till. Hy het die snykouter van ons, hy het die tand van ons. Let wel, hy is met 'n breekbout beskerm en nie trip nie. Hy het dan in lyn nie 'n oopmaker nie, maar 'n closing tool. En hy maak weer sy nuwe saad level vir die saad. En dan toetrap en hy dra ook die karretjie. Nou, jy weet, meganiese planters met die plate is mos nou lank in Suid-Afrika. Ja, haha. Is so, maar hierdie Ek wil nou hierdie hierdie besigheid stelsel, sien. ek sit hom vir jou bietjie in die lug, is dan nou regtig 'n baie hoe moet ek sê, gemoderniseerde plaatstelsel. Gemoderniseer. Yesterday. So, dit Ons het tot borseltjies wat hom afvee. Net so. Jy weet hoe dit lyk, maar ook die gate is nie net reguit gate, né? Ja. En dan aan die binnekant, né? Jy loop op 'n rande, jy kies die gat size, gat hoeveelheid, dikte ook, en die dikte moet dan match met die rande. En hier aan die binnekant is daar rubberflappies, né? En 'n rubberborsel wat nie die put wat nou regtig nie wil lê nie, afbreek nie, maar baie sagter drie keer probeer en die put kans gee om tog asseblief in sy gaatjie te gaan lê. Ek hoor jou. En as jy goeie saad het en die plate goed gekies het, jy kry 'n hele Tupperware kit saam met verskillende kleure gelukkig, dat jy weet wat pas by mekaar, dan is dit 'n baie oulike stelsel wat sagter op saad is as ons die tradisionele plaatplanters ken. En soos jy sê, dit is jou regte sakpasplanter, né? Nee. Mag ek jou nog 'n keer vra om hier binne af te neem? Ons is nog binne. O, as hy dan nou daarin is. Ja, maar nou kan mens actually mooi sien. So, laat ons eerlik wees, hy doen niks, want daar is nog nie saad nie. Hier lê nou saad. So die eerste wiper, né? Rubber. En ja, hulle is sommer net af, is maklik om hulle te vervang as daar issues is. Ja, hy draai die saadjies na die buitekant toe. Hy het 'n ander hoek, hy draai die saadjies nou weer na die binnekant toe. Hy het weer die hoek dat hy die saadjie na die buitekant toe draai. So hy kry drie keer mooi asseblief gesê, lê tog nog maar reg. Maar as hy nie wil in die gat pas of kan in die gat pas, dan breek hy nie af nie. En tata, hierdie het hulle van Monosem gesteel. Die ding het 'n venster. My magtig. So jy kan by 'n plaatplanter nou sien hoeveel skips en dubbels het jy nog. Yes, En jy hoef nie te grou nie. Jy moet grou. Maar jy Maar hoef jy nie kan te al daarso sien, jy kan hom ten minste reggestel kry daarso. Jy gaan mos nou baie My hel. meer sien deur die venster, want die Suid-Afrikaners grou nie genoeg nie. Ja, maar ons son is warm. Dit is hoekom. Ja. Julle is vergewe. Nee, die aircon is lekker. Dit is maar seker hoe hy deurhardloop, nee. Ja. En dan sê gou vir my, met julle enige spesiale aanbiedinge en Ag, so Toepie. op Nampo? Jy wil 'n Dis 4 miljoen Nampo. Wingmax verniet hê. Daar's mos altyd moet 'n special wees. Moet daar 'n special wees. Ja, so ons het nou van Nampo laas jaar se pryse gehou, want die wisselkoers en 'n paar ander dinge het nou 'n nuwe pryslys vereis, maar ons het dit uitgestel. Ons weet goed, dit is nat in die land, ons weet goed, die mense sukkel om te oes. So, as jy Nampo toe kom, kry jy nog laas jaar se pryse op 'n Monosem vir hierdie week. Uitstekend. Arend, Jy hou van dankie baie. specials. Ek like daai. Right, so dit is Arend hierso by Monosem op Nampo. As jy na toe kom, maak seker dat jy by hulle uitkom. As jy nie hier na toe kan kom nie, bel hom net. Ek is seker daarvan jy kan nog laas jaar se pryse kry, nê. Nee. Ja. So, luister hier of linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak. Nampo 2025. Wat 'n lekker video. Tot volgende keer. Groete.